Goe môre en baie welkom. Ek wil as die Here wil graag die volgende 3 sonde 'n paar gedagtes met julle deel van uit die boek van Daniël. En ek wil graag vandag begin met Daniël 1 onder die tema in die wêreld maar nie van die wêreld nie. En ek wil graag Daniël 1 vers 1, 1 tot 21 saam met julle lees. In die 3de regeringsjaar van koning Joiakim van Juda 'n koning Nebukadneser van Babel teen Jeruselem opgetrek en dit beleer. Die Here het vir koning Joiakim oorgegee in Nebukadneser se mag en ook 'n gedeelte van die tempelgereedskap en hy het dit na Sinar na die tempel van sy God toegevat en daar het dit in die voorraadkamer van die tempel van sy God gebeere. Die koning het vir Aspenas sy hoofpaleisbeampte beveel om uit die Israeliete jong manne na die paleis toe te bring uit die koninklike geslag en uit die geslag van vername mense. Die jong manne moes sonder liggaamsgebrek wees, mooi, toegeruis met kennis, verstandig, bekwam en in staat om in die paleis dienste te doen. Ons kan dink net die elite uit al die lande wat Nebikadneser uh verower het. Hulle moes onderrig word in die Chaldees of die Babiloniese skrif en taal. Die koning het bepaal dat hulle 'n daaglikse porsie van sy kos en wyn moet ontvang en dat hulle 3 jaar lank opgelei moes word. Daarna moet hulle in diens van die koning tree. On onder hierdie Jodeus was daar Daniël, Gananja, Misael en Asaria, maar die hoofpaleisbeampte het vir hulle ander name gegee. Daniel is Beltsasar genoem. Hanania sadrag, Misalmesag en Assaria Abednego. Daniel het hom voorgenem om hom nie met die koning se kos en wyn te verontreinig nie en het die hoofpaleisbeampte vergunning gevra om dit nie te gebruik nie. God het die hoofpaleisbeampte gunstig en simpatiek gestem teenoor Daniel. Maar hy het vir Daniel gesê: "Ek is bang vir die koning. Hy het bepaal wat jy moet eet en drink en as hy sien julle voorkoms is nie so goed soos die van die ander jongmange van julle ouderdom nie. Is ek ook oor julle in die moeilikheid by hom. Toe sê Daniel vir die amptenaar wat deur die hoofpaleisbeampte aangestel is om toesig te hou oor Daniel, gaan Hanania, Misael en Asaria. Maak asseblief 10 dae lank 'n proefneming met ons en laat ons vir laat ons net groente gee ge ons het groente om te eet en water om te drink vergelyk dan ons voorkoms met die van die jong manne wat van die koning se kos eet en handel dan met ons na bevind van sake die amptenare het toe hulle versoek toegestaan en 10 dae lank 'n proefneming met hulle gemaak na 10 dae het hulle mooier en gesonder daar uitgesien as die jong manne wat van die koning se kos geëet het Toe hierdie amptenaar die, die koning se kos en wyn vir goed van hulle af weghou en vir hulle net groente gegee. God het aan hierdie vier jongmange verstand gegee en insig in alles wat geskryf is en ook wysheid. Daniël kon enige gesig of droom uitlê. Op die tyd wat koning Nebukadnesar bepaal het dat die jongmange voor hom gebring moet word, het die hoofpaleisbeampte dit gedoen. Die koning het met hulle gepraat en hy het onder almal niemand gevind soos Daniël, Hananja Misal in Assaria ni, toe het hulle in diens van die koning getree. In enige saak wat wysheid en insig vereis en waaruit die koning hulle uitgevra het, was hulle 10 maal beter as al die towenaars en voorspellers in die hele koninkryk. Daniël het in diens van die paleis gebly tot die eerste regeringsjaar van koning Korus. Hy was dis omtrent 63, 65 jaar in die diplomatieke diens in daardie land onder die Babiloniërs en later onder die Meders en die Perse. Teken van die Here se groot genade oor Daniel se lewe. Ek wil begin by hierdie frase wat 3 keer voorkom. God het of die Here het. Want dis die kern van Daniel dat ons hier begin. Ons lees die eerste keer daarvan in vers 2. Die Here het vir koning Joaja geoorgee en nie by God neser se mag. Hoekom sou die Here dit doen? Ons lees dit onder andere by die profeet Jeremia waaroor ons Pinksterhoek gehandel het. Dat Jeremia sê hulle afgodsdiens en hierdie volhardende ongehoorsaamheid om na God se boodskap deur die profete te luister het op die ouen geld tot hierdie volk se ballingskap. Die Here doen dit Dis nie die sterkste politieke mag van daardie tyd Babilonie wat kom en 'n swakker mag Israel kom oorwin nie. Nie Babilonie nie, maar God het. Die tweede keer wat ons hierdie frase kry is in vers 9. Daniël het die hoofpaleisbeampte van Nebukadnesar gaan versoek: "Gee net vir ons groente om te eet en water om te drink in plaas van die koning se kos en wyn." Gewe ons 'n proeftydperk van 10 dae en kyk dan wat gebeur. En dan lees ons daar in vers 9 God het die hoofpaleisbeampte gunstig en simpatiek gestem teenoor Daniël. Nie Daniël se persoonlikheid nie, God het. En dan die derde keer lees ons hierdie frase in vers 17. God het aan hierdie vier jong manne Verstand gegee en insig in alles wat geskryf is en ook wysheid. Daniel kon enige gesig of droom uitlê. God het dit aan hulle gegee. Hulle het dit nie geleer by Babylon Akademia nie. Hoekom is dit belangrik om hier te begin? Om te sê God is in beheer van Daniel en sy vriende se lewens. God is in beheer van jou in my lewe daai liedjie heeskakte the whole world in innocence dis presies wat die boek van Daniël sê die Israeliete het gedink die ballingskap is hierdie plek sonder God hierdie sterker mag het eenvoudig gekom en hulle oorwin terloops in daardie tyd het konings net namens hulle self oorlog gevoer jy ja, hulle het oorlog gevoer namens hulle gode En dan het hulle ook geglo as hulle 'n ander land oorwin het, het dit beteken nie net hulle koning nie, maar hulle gode is sterker as die gode van daardie ander land. En dit het van die Israeliete in ballingskap ook geglo, die gode van Babylon is sterker as die Here die God van Israel. Want daarom is hulle in ballingskap. En daarom is van die tempelgereedskap van die tempel in Jeruselem nou in die in die tempel van die babyloniese afgode aan Babylon. Maar nou kom sê die God van van Israel in Daniël, ek is nie soos die ander gode wat maar net beheer het oor hierdie stukkie grondgebied van my volk nie. Hy het beheer oor alles. Oor uiterlike omstandighede. Hy stuur die volk die ballingskap en hy stuur vir koning Nebukadnesar maar hy beheer oor innerlike gesindhede oor daai hoofpaleisbeampte wat simpatiek en gunstig teenoor Daniel gesind is jy kan maklik hierdie jaar afskryf as vermors of een waarin alles negatief of verkeerd was god was en is ook betrokke en aan die werk jy's in hierdie jaar en in hierdie seisoen ook in jou lewe die Covid het nie maar God het want hy het hierdie krisis gebruik om mense nader aan mekaar te bring om families en gesinne nader aan mekaar te bring om ons uithou vermoë te leer vir die toekoms wat ook sy onsekerhede sal hê he. hy het hierdie tyd gebruik om ons valse sekuriteit af te breek sodat ons in beheer van die toekoms of ons gesondheid is Wat het hierdie mag van Babylon en Nebukadneser met Daniel en sy vriende probeer doen? Wat was die strategie agter dit alles wat hulle gedoen het? Ons sien eintlik met Daniel en sy vriende hoe genial die Babyloniese ryk en met name Nebukadneser eintlik was. Die mense wat Nebukadneser uit ballingskap na Babylon toe gebring het, het uit die wrede as slawe behandel nie. Want dan sou hulle in opstand gekom het teen hom. Hy het eene die rûm van die ballinge geneem. Deel van sy ryk gemaak. Ons kan sê hy het hulle babyloniseer en hulle leiersposisie gee. En as hierdie volke onder sy beheer nou in opstand kom, dan sou hulle teen hulle eie mense moes veg wat nou in Nebukadnesar ehm um, sy regering iewers dien. Ons kan nou dink die Romeine het dieselfde met baie van die jong mense ehm um, in die tyd van hulle regering gedoen. Skiep uit sieg het my baie gehelp om te verstaan hoe hierdie strategie van Babelon eintlik gewerk het. En hy sê daar's daar's 4 stappe daaraan. Die eerste een is isolasie. Jy word weggeneem uit jou eie land, uit jou agtergrond, dit wat vir jou bekend was. Jy word geneem na 'n nuwe land, nuwe kultuur, nuwe omgewing, Babelon. En jy's ook weg van die invloede wat jou as kind en jong mens gevorm het. Ons moet onthou, ons moet Daniel en sy vriende nie sien as sterk jong manne van 25, 26 nie. Hulle is graad 8 of 9 kinders van 14 of 15 jaar oud. Die tweede stap is indoktrinasie. Ons kan ook die woord breinspoeling gebruik. Hulle het 3 jaar opleiding gekry. Hulle moes soos Babiloniërs aantrek, hulle moes soos hulle dink, hulle moes soos hulle eet Hulle moes eintlik Babiloniërs word. Ons het gelees hulle word opgelei in die taal en die skryf van die Galdeus of die Babiloniërs. Maar dit beteken ook in hulle kultuur en hulle manier van dink en kyk na die lewe. Hulle kry eintlik 'n heropvoeding, 'n 'n herprogrammering van Jode na mense wat soos Babiloniërs moet dink, ook in hulle godsdienst natuurlik. Hulle word a, ook daartoe gedruk om die babyloniese gode uh, te aanbid en te vergeet van die God van hulle jong dae. Hulle dieselfde opleiding gekry as wat die towenaars en voorspellers van die koning gekry het. Die derde stap was intimidasie. Kyk net daar, hierdie hangende tuine, die bekende Hanging Gardens of Babylon. Dis so 'n kunstenaars voorstelling van hoe dit gelyk het. Alles aan Babylon het hierdie jong mense intimideer, nie net die hangende tuine nie. Dit was die hoofstad van kultuur, die hoofstad van wetenskap in die wêreld gewees, baie soos in New York of Tokyo vandag. Alles is net groter en beter en meer gevorderd as by die huis. Jerusalem het seker eintlik vir hulle agterlik gelyk teen Babylon. Die vierde stap is naamverandering. En daarmee saam identiteitsverandering. Want hulle name, hulle oorspronklike name het iets van hulle verhouding met God uitgedruk. Daniel het beteken God is my regter. Gennaja die Here was genadig. Mishael God voorsien of wie is soos God. Assaria die Here het gehelp. Nou kry hulle 'n nuwe name en die nuwe name het almal verband met babyloniese gode soos Bel, Nabo, Marduk. Die naam van die Here, die God, word uit hulle name weggeneem. Alle nuwe babyloniese name het eintlik beteken hulle is nou die eiendom van die babyloniese gode, nie meer die eiendom van die Here, hulle God nie. Nou ek het baie gewonder, Exodus so gedink het Ek gaan nie toelaat dat hulle vir my towery en voorspellery leer nie, dit is boos. Maar hulle gaan staan op 'n ander plek vas, Daniel en sy vriende, op die gebied van kos. Daniel gaan versoek vir Aspenas, die hoofpaleisbeampte, om met hom en sy drie vriende eindelik hierdie proefneming te doen en 10 dae lank vir hulle net groente en water te gee. Ek hoor baie die teorie dit gaan oor oor vleis. Ehm um, en wyn wat aan die afgode geoffer is, waarskynlik is die gronte ook geoffer. Die punt is Daniel en sy vriende eet nie van die koning se tafel af nie. Hulle doen ook iets drasties soos om op eetstaking te gaan nie. Hulle draai ook nie hier vegetaries nie. Dit gaan meer oor wie die kos voorsien as watter kos hulle eet om aan te hou van eet en wyn drink van die koning se tafel daarmee daarmee sou Daniël en sy vriende moet elke slukkie kos en met elke slukkie wyn sê Nebikadneser sorg vir ons Babylon sorg vir my Daniël en sy vriende kom weg van die kos en wyn van die koning se tafel om daarmee te bely God sorg vir ons net hy alleen. Ek wil hierdie punt maak die samelewing het ook sy vormpie wat hy op jou afdruk. Baie van ons sien ons ouerhuis, die skool, selfs die kerk as hierdie vormpie wat op ons afgedruk word. Wat beheer ons lewe neem en vir ons reël sneerly vir ons sê hoe ons moet lewe. Jy kan nie wag om uit die skool te kom nie sodat jy self kan besluit wat jy wil maak en hoe jy jou lewe wil aanpak en wil leef. Weet jy die samelewing waarin jy gaan uitbeweeg en en waarvan jy nou al deel is, het ook 'n vormpie wat hy op jou afdruk. En die vormpie is net wat jy voel en dink is belangrik. Net jou behoeftes stel Jy is net hier om suksesvol te wees, om geld te maak, jouself alleen te bevredig en die regte mense te beïndruk. Hierdie vormpie leer ons valslik. Dit maak nie saak waervandaan jy kom nie, net waarin jy op pad is. Ek sêker dis vir hierdie jong manne in Babelon geleer. Vergeet waervandaan jy kom, net waarin jy op pad is. Asof jou opvoeding en die geloof van jou jong dae waarin jy grootgeword het, die waardes waarmee jy grootgeword het, nie saak maak. Nie. Dit is eintlik bietjie agterlik en eintlik nie baie modern of selfs intelligent om soos jou ouers of die kerk te dink nie. Hierdie vormpie van die samelewing leer ons valslik ons lewe word deur drie dinge bepaal. Wat jy het, jou geld of goed? Wat jy doen, jou beroep? Dokter, prokureur? Die derde een is wat ander mense van jou dink. Daarteenoor staan dit wat die kerk van uit die Bybel in baie van julle se ouers julle wou leer. Nie wat het jy nie, maar wie is jy? Wat glo jy? Watter mens is jy besig om te word? Wat is jou waardes? En twee nie is nie wat doen jy nie, maar watter bydra lewer jy? Wat eet net jouself baad nie, maar ook ander mense om jou. Leef jy jou gawe, jou gawes en roeping as kind van God? Leef jy dit uit? Danie daar nie wat mense van jou dink nie maar wat God van jou sê wat God van jou spreek en daardie ondersteuning wat jy van medegristene kry en wat jy ook aan hulle kan gee nie wat ander mense van jou dink nie maar wat is die kwaliteit van die verhoudings waarin jy lewe hoekom Daniel by ons lewens uit dis miskien julle groot vraag vandag Daniel en sy vriende is die wêreld vermydes nie. Hulle sê, "Kom ons onttrek ons aan hierdie bose wêreld in Babelon, want dit gaan ons uh emosioneel en geestelik en intellektueel gaan dit ons besmet nie." Hulle gaan doen dieselfde opleiding as al die ander jong manne daar in Babelon. Maar hulle vergeet nie waar hulle vandaan kom nie. Hulle verloor hulle nie hulle identiteit nie. En hulle hulle weet dit is God wat werklik vir hulle sorg. Hulle is in die wêreld, maar nie van die wêreld nie. Soos iemand gesê het, they are in touch with the world, but not in tune with the world. Hulle gaan neem voluit deel aan die lewe daarop die die wêreld se beste kampus in Babelon. Maar hulle gaan neem daaraan deel op God se terme. Nie op ander mense se terme nie of op die terme van daardie oorheersende en magtige babiloniese kultuur nie. Daniël is iemand lees ons later wat hierdie gewoonte van gebed gehad het. Of dit met hom goed of sleg gegaan het. Jy kan 6 vers 11 daaroor gaan lees. Voor Daniël gaan werk het in die administrasie van konings wat die Here nie geken het nie. Het hy gaan kommunikeer? gaan stil raak by die God? wat hy gedien het en wat hy geken het en wat hom geken het. Hoe het hy in die administrasies van ten minste vier van die magtigste konings ooit in die wêreldgeskiedenis gewerk? Sy werk en sy werksetiek was uitstekend en buitengewoon, beter as die van almal om hom. Hierdie verhaal herinner ons so mooi die kinders van die Here word nie soos 'n plantjie in 'n ou glaskussie of 'n 'n budgie in 'n veilige hol 'n um, hokkie afgeskerm van die wêreld en sy probleme ss hy gawe en sy, sy seer kry nie. Kinders van die Here kry met die lewe te doen soos wat die lewe is. En dis waar ons ons geloof moet uitleef. Weet julle wat het my opgevang? Daniel het hy gewag en sy vriende het hy gewag tot hulle eendag magtige posisies gekry het in, in die Nebukadnesus se administrasie voordat hulle vir die Here begin leef het nie, begin keuses maak het nie. Hulle het dit op 14 of 15 toe hulle niemand was nie, al gedoen. Die wysheid en die insig wat die Here aan Daniel gegee het en sy onwrikbare gehoorsaamheid wys vir ons vooruit na Christus Jesus, die groot dienaar van God. In 1 Korintiërs 1 vanaf vers 22 lees ons: Die Jode vra wondertekens en die Grieke soek wysheid. Maar ons verkondig Christus wat gekruisig is. Vir die Jode is dit 'n aanstoot, want net 'n vervloekte van God word aan 'n boom of 'n paal gekruisig. En vir die ander is dit onsin. Maar vir die wat neer God geroep word, Jode sowel as Grieke, As Christus die krag van God en die wysheid van God. Mense Daniel het iets van die wysheid van God gehad, 'n bonatuurlike wysheid wat die gees van die Here hom gegee het. Maar Christus het nie die wysheid van God hê. Hy is die wysheid van God. En Christus Jesus se gehoorsaamheid is groter as die van Daniel. Want hy is gehoorsaam tot tot aan die, aan die kruis die kruis waar hy gesterf het gehoorsaam tot in die dood nou lees ons egter ook hierdie wysheid van God en wat dit beteken word hierdie werk van die Gees ook gebring na jou en my lewe toe as kinders van God 1 Korintiërs 2:10 aan ons het God deur die Gees bekend gemaak want die Gees deursoek alle dinge ook die diepste geheimnisse van God Die Gees maak hierdie geheimenis of wysheid van God aan ons bekend deur ons lees en verstaan van die woord van God. Iets van die wysheid van God leef hierdie Gees van die Here en hierdie woord van die Here ook in jou en my. Ek wil hiermee afsluit. Ons is mense met twee paspoorte. Een gaan verval. As ons die dag te sterwe kom burger van hierdie aarde of meer spesifiek dalk burger van die republiek van Suid-Afrika. Die ander een sal nooit verval nie. Burger van die hemel. Kind van God. Daardie een sal nooit in der ewigheid verval nie. Hoe ek en jy lewe sal getuig watter een van hierdie twee paspoorte vir ons die belangrikste is. Amen.